Die Gelofte. 'N Gedig geskryf en voorgeles deur Bernie Hansen. Boer. Ons is deel van 'n geloftevolk en die tyd dat ons dit besef, is hier. Ons almagtige Skepper het die volk gelei deur die woestyn met vuurkolom en wolk. Die tyd het aangebreek dat ons eendragtig terugkeer. Ons is sy werkermuur. Daar is net twee volke ter wêreld wie 'n gelofte met Vader aangegaan het. Afgesonderde wit volkie aan die punt van Afrika. Die boervolk is een van hulle. 'n Gelofte moet eerbiedig word en staan tot in ewigheid, soos hy gesê het. Adelike wingerdstokke hier geplant met 'n doel. Dit is ons. Die gelofte het sy ontstaan op 5 Desember 1838 te Danskraal en die eerste keer afgelê op 9 Desember 1838 te Wesbank. In aanloop tot die geveg is dit daagliks onder leiding van boereleiers herhaal by die eredienste met lofprysing en dank. By Bloedrivier het 'n handjievol boere sonder vrou of kind laar getrek en teen der duisende Zulus te staan gekom. Daar het 'n wonderwerk gebeur. Vader se wolk was teenwoordig en hy het sy hand uitgestrek. Hy het die boere gehelp, die oorhand gegee, want die boere het in volle vertroue op hom. Dit dien as getuienis van 'n volk wie hul in hulle Vader se weë neerlê. Dis ons en ons gesin se plig om dit te herdenk elke jaar wat hy ons gee. Die gelofte is afgelê deur 'n groepie boere wie ons volk verteenwoordig het. Elke boerebloedlyn is voorgespreek. Ons het geen verskoning. Wees vir hom 'n volk en hy sal vir ons die Vader wees, in ewigheid geset. Keer terug en soek sy aangesig. Dis ons roeping. Die boere het teen die Britte te staan gekom en weer Vader om hulp gevra. By Paardekraal het duisende boere saamgekom. Die gelofte herhaal, 'n klipstapel gebou en gevra dat Vader hulle hierdeur sal dra. By die slag van Majuba op 27 Februarie 1881 het die Engelse die oorhand gehad en bo op die berg stelling ingeneem. Die geveg op die berg was van korte duur. 'n Geweldige nederlaag vir die Britte het gevolg. Die boere het volle vertroue in hulle Vader gehad. Al val daar 1000 aan jou sy, na jou sal dit nie kom nie. Aan Vader die eer. Hierdie gelofte klipstapel is later afgebreek deur die Britte. Dit was 'n groot nederlaag, vernedering. Op verskillende plekke is die klippe verstrooi, ver uit mekaar, om nooit weer te herenig. Tydens die gelofte het die volk onderneem om by mekaar te kom en elke jaar die geloftes te eerbiedig. Dis ons plig aan hom, sodat hy ons volk se genesing kan bespoedig. 'n Gelofte moet betaal word, want hy sal dit sekerlik van jou eis. Vader, ons bely op knie, gebuigde hoof en met hoed in die hand, om ons verwelkte geeste weer te laat lewe. Ons smeek vir genade oor ons afvalligheid en dorre verbrande land. Uit u fontein alleen is die ewige lewe. Hier staan ons skuldig in skaamte voor u. Ons het die gelofte nie nagekom. Ons vra vergifnis vir ons afsydigheid aan u en onderneem om nederig na u te kom. Die gelofte word voor u voete gelê. Ons smeek met ootmoed, wees ons goedgesind. Ons versoek dat u weer in die volk sal belê. Laat ons volk opnuut weer as 'n eenheid bind. Ons bely ons volle afhanklikheid van U. Ons bely ons volle vertroue op U. Ons bely dat ons die gelofte sal eerbiedig aan U. Ons bely dat ons U volk is. Loof en prys U.